Kom, liefie. Kom. Nee. Fuck off. Pak eerst my vlooi. Fuck jou. Pak my vlooi. Ek het nie blomme gesien nie. Los my uit. Maar lief. Dat jy fuck jou was my blom. Maar asseblief. Kom maar. Ek het probeer, liefie. Het jy nie my gele stripes soos langs die pad gesien? Hy maak al voor. Check daar. Hy maak al mooi. Sit vol make-up aan. Of hier is een sy, hierdie kan, had jy nie maar nie. Mok al mooi. Mok al mooi. Mok jy haar motor. Ek dink jy, mok jy nou mooi. Wat dat so fuck? Mok een pakkie van jy van die kant af. Ek het gepiepie voor ek gelag het. Sjoe my. Please my love. Can we match tonight? No, it's fucking cold. Nee, ek kook alleen my kop met jou. Sjoe. Sjoe my katje. I don't blame. Can we try again? Can I see some flowers? Fuck off. 12 maanden niks. Ons is sagies. Hy wil vol prys, hy gaan sorg, hy gaan sê, hy gaan slaap. Nakkies in. Hy gaan daar fok op my geit. Ek het aan blind. Georgie, jy moet vir my baie vinnig persoonlikheid kry. Ja nee, hy stres om te veel oorkaak. Jy, waaroor stres jy? Moenie stres nie. Dink net. Chill, waaroor dink jy? Oor wat? Goed op my mind. Ons is op holiday, chill. Ons is papa kwaad. Ja nee, fok jou. Fok jou, fok jou. Hy het so my so fok in. Top kok sy nog broek is. Dis so, dis soos jy. Papa, sorry, sorry. Sorry, liefie, sorry. Sorry, Billy, liefie. Dat is jou moeder wat voor vloemiekies. Asseblief, liefie. Moeder, fok, sy is een boy smell. Ek het nie vloemiekies gesien nie. Fok jou, fok jou.